4 April. Ons kry 'n nuwe hart. Die hernuide hart het lief soos Jesus lief gehad het. 'N Nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Johannes 13 vers 34. Jesus sê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Liefde is nie net 'n drang, 'n verbygaande emosie wat van die omstandighede afhang nie. Dit is 'n lewende beginsel, 'n blywende krag. Die siel word gevoed deur die strome van suiwer liefde wat soos 'n standhoudende fontein uit die hart van Christus vloei. O, hoe word die hart deur hierdie gemeenskap aangevuur, die motiewe veredel, die geneethede verdiep. Deur die Heilige Gees geleer en getug, het die kinders van God mekaar waarlik, opreg en ongekunsteld lief, onpartydig en ongeveins. En dit kom omdat die hart Jesus liefhet. Ons liefde vir mekaar spruit uit ons gemeenskaplike verhouding met God. Ons is een gesin, ons het mekaar lief soos hy ons lief gehad het. Vergelyk met hierdie ware, geheiligde, gedissiplineerde liefde is die oppervlakkige hoflikheid van die wêreld. Die betekenlose, oorlopende vriendskapsbetuigings, soos kaf teenoor koring. Om lief te hê soos Christus lief gehad het, beteken om altyd en oral deur middel van vriendelike woorde en aangename gesigsuitdrukking onselfsugtigheid te openbaar. Opregte liefde is 'n kosbare hoedanigheid uit die hemel wat al aangenamer word na mate dit aan ander bewys word. Christus se liefde is diep en opreg en vloei soos onweerstaanbare stroom na almal wat dit aanneem. Daar is geen selfsug in sy liefde nie. As hierdie hemelse liefde as beginsel in die hart woon, sal dit nie net aan ons beminders bewys word nie, maar aan almal met wie ons in aanraking kom. Dit sal maak dat ons bedagsaam, tegemoetkomend en vriendelik is, dat ons tere, opregte, bemoedigende woorde spreek. Dit sal maak dat ons saamvoel met diegene wie se harte na medelei smag.